Verdien jy om gesond te wees? Deel 5. Ek weet hierdie is harde woorde. Maar jy is vry om so lank te ly soos wat jy wil. En ek weet, miskien is dit buite jou beheer. En dan is hierdie woord nie vir jou nie. Miskien is dit iets waaroor jy geen beheer het nie. Maar ek praat van mense wat nog steeds verkeerd eet. Hulle weet wat is die regte ding om te doen, maar hulle bly verkeerd eet. Hulle grawe letterlik hulle eie graf met 'n vurk. En hulle het die kennis, maar miskien nie al die kennis nie, en dis vir hulle soos 'n berg voor hulle. En ek wil jou bemoedig vandag. Kom by die Carnivore en Ketovore coaching uit. Knip daardie lui paadjie van jou kort. Jy hoef nie jou lyding so lank uit te rek nie. As jy dink hierdie is 'n harde woord, dink aan diabetes, tipe 2 diabetes, waar mense ledemate verloor. Onthou, ek werk met mense wat reeds ledemate verloor het, wat reeds amputasies gehad het, wat reeds kanker het as gevolg van diabetes. Diabetes is omkeerbaar. Maar baie mense is prediabeties en hulle rek hierdie proses uit vir 15 jaar voordat hulle 'n diabetes en hulle kry reeds die skade. So draai hierdie ding om. Tipe 2 diabetes is omkeerbaar met die carnivore dieet. In samewerking met jou dokter kan jy jou medikasies minder maak en eventueel kom die meeste mense van tipe 2 diabetiese medikasie af met die carnivore dieet. Maar jy moet dit reg doen. My nommer is in die bio, WhatsApp my. Ons het die diabetiese bootcamp gedoen en dis tot jou beskikking, en ons doen ook die metabolisme bootcamp nou Sondag aand 7 uur op Google Meet. Jy wil dit nie misloop nie. WhatsApp my.